hierdie week op Suidooster. Elton, hi. Ek wil net hoor of jy môre aan iets wil doen. Ek het jou verskriklik gemis. Sê maar. Sê. Ja, ek gaan 'n kanaal sien. Mense sukkel dit van jou met geld. Wat van 'n paar budget-friendly Januarie specials? Wat van 'n quiz night? Ek promise ek sal dit los as jy net sal stilbly asseblief. Jammer, maar niks is verniet nie. Wat soek jy in real views aan? Maandag tot Vrydag, 6:00 op kykNET. Moenie dit misloop nie.